What? Okay. When they get their full bar. Oh, I don't know. I think it's once every couple of days. Okay. Yeah. He never wants to stay in. So. Oh, yeah, we did some. Okay, see me, dude. Okay. Do you want a dry towel or are you okay with that one? If there are any dry ones. Yeah, there is. Interesting, you put that. You won't have us. In the market. Are you looking for this one? Oh no! Yeah. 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 Why? I almost did. Show us who you are. Supposed to play, not sleep. Oh, sorry, I'm gonna have to listen. Hey, how are you? Good. Good, good. Goes away. Hierdie is mos deur hierdie bietjie seer gemaak mos. Ja, dit is so 'n bietjie ja, nee, net blou. Ja, ek het blou kol op die arm gekry. Dit ek sê vir die mense as julle wil ingaan, jy moet die punches vat. Ja, ek sê ja. My mense wat totaal op daaronder vir jongetjies. Ek sê ding die punch vat, pappa. Jy wil inkom is reg, vat die punch. Nie bietjie my na die kyk. Ja. Sê met daai onder baie gespeel. Jy sê was amper elke dag soos klaar gewerk en dan moet ons nou eers moet gaan saam. Ons hier. Dit is 'n baie baie groot verskil. Ja, dit is sies te sê en is iets wat dit is raai die voet al op sal kom. Die wyfie bo met kleintjies en dit hier wyf. Ja. Ons gaan nie die kindjies nou afvat nie want hulle sê sy nuwe kat groot is. Ek dink dit kom kak. Want hoekom versprei dit nie hier nie? Ons werk ook daar. Ons werk ook daar. As dit nou daai virus is, hoekom is dit nie hier nie? Ja. Dis nou waar my vyf. Ja. Dan sal ek nou hoopelik vir ek oor die kleintjies te af, want anders gaan ek daai kleintjie nou al groot, nie groot nie, maar hulle gaan dit, hulle is nou klaar verby om hulle mak te kry. Ja. Ek gaan nie meer kan mak, so ek maak dit moeilik vir my om met hulle te kom werk. Want hulle is bang, hulle het dit weg, hulle... Die ander enetjie is nog klein genoeg, ek kan haar nog, en daai kleintjies daarboven kan ek nog groot maak, mak maak. Thank you.
Ooh.